Ek is nog hier, my lief. 'n Respons vanuit die hemel vanuit Peter Jones se stem. Van my vroulief Ingrid Irma Jones. Deur Sumaya Petersen, Godmother van Afrikaans. Hallo, my lief. Is dit oukei? Okay? Ek weet jy verlang. Ek weet dit sny soms onverwags, soos koue lug wat skielik jou longe tref, wanneer jy dink jy is gereed om asem te haal. Ek weet jy dink ek kan jou nie meer vind nie, maar my lief, ek het jou nooit verloor nie. Ek sien jou. Ek sien hoe jy tussen daardie vier mure loop, hoe jy stil raak in kamers wat nog ons stemme dra, hoe ons lag soms onverwags teen die mure vasbons en jou skrik, want vir 'n oomblik was ek weer daar. Ek hoor alles. Ek hoor jou wanneer jy niks sê nie. Ek hoor die sigte wat jy insluk. Ek hoor hoe lank nog, want jy nie hardop waag nie. Moenie dink ek weet nie wat aangaan nie. Van hier af, net bo, is daar niks wat vir my wegraak nie. Ek sien hoe jy dra. Hoe swaar dit was, hoe swaar dit nog is. Ek was agter jou, my lief. Ek het gesien hoe die gewig jou skouers krom trek en hoe mense sê dit was tyd. Dis vir die beste. Nee, moenie dit glo nie. Laat niemand jou pyn versag met makwoorde nie. Laat niemand jou hart stil maak met gebruike of verklaringe wat nie jou verlies ken nie. As jy moet skree, skree. As jy moet vloek, vloek. As jy my naam hardop moet sê, sê dit. Van jou hart is nie onvanpas nie. Dit is eerlik. Vergeet Valentyns, vergeet verjaarsdae, onthou eerder dit. Ek is groter as kalenders. Ek is groter as datums. Ek kom nog steeds, elke keer as liefde onverwags aan jou raak. Wanneer die wind waai, dis ek. Wanneer 'n skoenlapper sonder vrees op jou kom sit, dis ek. Wanneer 'n reendruppel jou vel tref sonder waarskuwing, my lief, dis my hand wat jou van hier bo af aanraak. Selfs die klein geluide, die son wat kraak in hitte, die hoes in jou borrels wat jou herinner, jy leef nog. Ek is daar binne. Moenie net die seer onthou as 'n besigheid nie. Voel dit as bewys dat ek geleef het, dat ek lief gehad het, dat ek steeds in jou boors woon. Wanneer die golwe teen jou slaan, staan stil. Moenie wegdraai nie. Laat dit jou tref, nie om jou te breek nie, maar om jou te wys dat jy nog kan voel. Voel jy asem weer terugkom, nie swaar nie, net anders, dieper, rustiger. Ek voel dit saam met jou. Ek hou jou vas van die ander kant af. Ek het jou nooit losgelaat nie. En vandag, deur hierdie gedig, deur hierdie stem wat jy herken, al het jy dit nie verwag nie, sê ek weer, my lief, ek is hier. Ek was nog altyd en ek sal altyd wees.